Goeiemôre en baie welkom. Dankie dat jy inskakel by hierdie groep Gees en Lewe, Spirit and Life. Want dit die woord van die Here is gees en dit bring lewe. En nou moet jy verstaan, ek glo dat die Here weet wie hierdie week gaan luister, wie hierdie boodskap nodig het om te hoor van genade. Wat is genade? God se gewilligheid om sy krag, sy vermoëns vir jou te gebruik. Al verdien jy dit nie, maar gebruik en jy kry daardie gawe deur om te glo. So kom ek vat 'n voorbeeld in die Bybel. Daar's so baie voorbeelde in die Bybel. So Jesus was vol van genade en waarheid, vol van gewilligheid. So eendag kom Jairus. Hy is 'n wetsgeleerde en wat interessant is, die wet kan nie jou kind gesond maak nie, maar Jesus kan. So hy van die sinagoge, hy gaan na Jesus toe, want duidelik weet hy is die geneeser. Hy sê: "Here, kom asseblief na my huis toe, my kind is siek." En terwyl hy kom, is daar 'n vrou wat 12 jaar siek was en sy het van Jesus gehoor en sy het gesê vers 27 sy het van Jesus gehoor en in die gedrang nader gekom en van agter aan sy klere geraak want sy het gedink as ek maar net aan sy klere kan raak sal ek gesond word. Weet jy, sy het nie toestemming gevra om gesond te word nie. Sy het nie met die Here geredeneer en sy het niks gedoen nie. Al wat sy gedoen het van agter af amper so half skelmpies net aan sy klere geraak, want sy het gesê, as ek net aan sy klere kan raak, so sy het gehoor van die genade, dat Jesus wat aanraak gesond maak, Jesus sê, wie het aan my geraak? Sy disippels sê, hoe kan jy dit vra? Hy sê, luister, geloof het aan my geraak, geloof, dis hoe God werk, as jy geloof het, reageer God, of maak nie saak wie jy is nie, hierdie vrou was onrein, sy het eintlik die wet gebreek, sy mag nie daar wees nie, maar sy raak aan Jesus. Jesus gee nie om of jy rein of onrein is nie, as jy geloof het, help die Here, as jy geloof het, red God jou, en in een oomblik, red die Here aan, een oomblik verander God, die Jesus sê wie, en nou draai hy om, en hy sien haar bewe, en hy sê, luister, jou geloof het jou gered, God kan geloof raak sien, die Bybel sê, sy gees, gaan om hierdie aarde en hy soek die wat glo. Met ander woorde, is nie almal wat glo nie, het jy vanmôre geloof dat God vir jou wil help, dat God vir jou genade wil gee. Hierdie vrou het gehoor, Jairus het gehoor, daarom is hulle na Jesus toe. En toe kom die skrif, die mense van Jairus sê, luister, los Jesus uit, los die genade, los die gewilligheid van God, los dit van die kind slaap dood. Jesus hoor met die een oor en hy sê vir hom, bly net glo. Weet jy, jy kan 'n geskenk ontvang, as jy kan glo. As jy kan vanmôre glo, dat ek dit vir jou wil gee. As jy vanmôre glo, God wil dit vir jou gee. As jy kan aanhou glo, al sê almal iets anders, al wys die tekens iets anders, al praat anderste, as jy net kan glo. En hy bly glo en Jesus gaan na die huis. Toe by die huis kom, is dit chaos. Dit is absoluut chaos. En die Here vra, waarom hy nie hulle so? Hierdie dogtertjie, sy is nie dood nie, sy slaap net. En toe is hulle kwaad. Hulle het hom uitgelag. Hulle het hom uitgelag. Maar Jesus het geloof gehad. Hierdie ouers het bly geglo. En toe sê Jesus vir hierdie dogtertjie, hy sê, Talita, kom mee. Hy sê, dogtertjie, staan op. Hy gee haar opdrag, want hy is gewillig. En daar staan sy op, en die Bybel sê, sy het begin rondbeweeg, rondgeloop, met ander woorde, die heerlikheid van God, die goedheid van God was oor haar gewees, want Jesus is gewillig. Kan ek vanmôre vir jou vra, as jy kan aanhou glo, is God gewillig om in jou huis te kom? As jy kan aanhou glo, is God gewillig om jou huwelik te red? Is hy gewillig om jou te help met jou kinders? Is hy gewillig om jou te genees? Is hy gewillig om jou by die hand te vat? Is hy gewillig? Want hy glo, want jy glo, as jy glo, kan jy daai geskenk ontvang. Sê dankie Here vir dit wat jy doen. Dankie dat jy ons aanraak. Dankie vir jy heerlikheid. Gaan ek vanmôre sê, genade is God wat wil. Hy wil vir jou goed wees. Dankie dat jy luister. Jy's a great blessing.